Lieve gemeente, dis vanmôre vir ons 'n groot en 'n besondere voorreg om iemand van Feba Radio hier by ons te hê. En ek het vanoggend in die konsistorie gesê, die EG Kerk se verbintenis met Feba Radio kom 'n baie lang pad. En hulle doen besondere werk daar in die verre ooste, waar eintlik jy nie met jou voete altyd kan inkom nie, maar waar die wonder van radio-uitsendings die evangelie kan neem na mense wat het andersins nie hoor nie. En daar is deur die jare kosbare getuienisse van mense wat op die radiostasie afgekom het, begin luister het en die Here Jesus Christus as hulle saligmaker ontmoet het en begin om hom te dien het. Dis vir my voorreg om vir broer Charles de Beer van Feba Radio aan u bekend te stel en ons wil vra, spreek soos die Here dit op jou hart lê. En ons sien uit om te hoor wat die Here ook deur julle doen. Gaan jy sommer hierdie mikrofoon gebruik? Handmikrofoon. Dankie Altus. Daar's hy. Dr. Bester, Kerkraad, baie dankie vir die voorreg dat ons hier kan wees. Dis van Feba Radio af. Feba staan, soos ons vroeger gehoor het, vir Far East Broadcast and Association. So Feba kan jy volg op ons verskillende sosiale medias. Jy kan op Play Store die app gaan aflaai en weekliks jou gebedsversoeke kry. Ek wil julle so 'n bietjie meer vertel van Feba. Nou ek het op 'n plaas groot geword in my eerste jare. Daar agter gekom as iemand wil roep, jy kan nie sy aandag kry nie. Is een van die maniere om dit te doen is om hom te fluit. En ek glo God gefluit ook vir ons. Jesaja 5 vers 26 in die 53 vertaling staan daar en hy sal 'n banier ophef en vir die nasies in die verte fluit. En kyk gou en haastig sal hulle kom. Nou die banier wat God ophef kan ook 'n signaal wees, 'n paal. As 'n manier om aandag te trek. En ek glo Feba is een van daai maniere wat God gebruik om die radiostasies uit te stuur, radiogolwe. In Noord-Korea kan jy nie inkom nie. Jy kan nie radiostasie in Noord-Korea oopmaak nie. Maar Feba of FEBC wat deel is van Feba, as nou by hulle kom, jy het 'n radiostasie in Suid-Korea waar vandaan af Christelike programme uitgestuur word vir die mense in Noord-Korea. Een van die getuienis wat ons teruggekry het uit Noord-Korea uit is van 'n vrou wat sê fisies gaan hulle dood van die honger. Maar hulle het die radio ontdek en geestelik kan hulle gevoed word. In die sending wêreld praat ons van die 1040 venster. Die basiese gedeelte tussen die 10 en 40ste breedtegraad waar die minst geëvangeliseerde mense bly. Hulle wat die minste gehoor het. Baie van hulle het al gehoor van Jesus, maar daar's nooit vir hulle die geleentheid gegee om 'n verhouding met die liefde van Jesus te stap nie. Hulle ken dit nie. En dit is waar Feba FEBC inkom om met hulle saam te werk. Nou binne die 1040 venster is daar omtrent 45 verskillende nasies wat daar woon. Of nie nasies, die lande, 45 lande wat nog nie vrye toegang tot die evangelie het nie. En ons kyk na daai prentjie, daai rooi knoppies is etniese groepe, taalgroepe wat nog nie gevestigde gemeentes of 'n voetspoor het waar hulle van Jesus gehoor het nie. Feba Radio is betrokke in omtrent 50 lande waarvan ons radio lande waarvan ons uitwerk. Ons kyk na daai kaart, is die voetspoor van Feba. Werk in lande soos Mali, Chad, Jemen, Kambodja, Mongolië, Vietnam. Feba Radio
bestaan al voor 75 of FEBC, Far East Broadcast Company, wat deel is, waarvan Veerba deel is, bestaan al voor meer dan 75 jaar, werken meer dan 130 etnische talen. Nou, hoekom is radio nog relevant? Sou ons vra in 'n tydperk soos nou, of radio nog relevant is. Groot voordeel van radio is, kan nie gesensor word nie. Meeste van die lande wat geslote is, is geslote of het 'n baie sterk wel ons dit ook doen. Maar dit is baie, baie moeilik om radio se syne te kan afsny. Kan nie sommer gesensor word nie. Radio oorskry grense van armoede. Want jy kan 'n radio kry en luister, internet het jou geld nodig. Jy het kostes nodig om daarby uit te kom. Jy het nie elektrisiteit nodig vir 'n radio nie. En jy hoef nie in te teken op internet nie. Radio oorskry ook geletterdheid grense. Want baie van daai mense is ongeletterd, hulle kan nie lees nie. Goed en wel om vir hulle Bybel te gee, gaan hulle nie help nie, hulle kan nie lees nie. En daarom is radio ook 'n goeie toegang om dit te kan doen. Ons het by Veerba 'n radio. Daai is een van hierdie radio's. Ek het 'n tafel hier buite in die saal wat ek ook vir julle sal wys. Jy kan so 'n radio koop, wat die lekkerste van hierdie radio is, werk met sonkrag. Maar jy kan hom ook opwen. Of jy kan met gewone krag laai. Batterye insit. R750 koop jy twee van hierdie radio's waarvan jy een huis toe kan vat. Die ander een skenk ons aan lande in Mosambiek. Daai spesifiek is 'n radio of 'n luisteraarsklap waar mense by mekaar kom en na die uitsendings luister. Deur gebruik te maak van een van hierdie radio's. Mali, 'n land wat geslote is, Chad, 'n land wat geslote is, het ons die geleentheid om 'n radio in te kry, sodat hulle die goeie nuus van Jesus kan hoor. Veerba Radio Suid-Afrika, waarby ons betrokke is, ons is hier in Pretoria, ons stuur weekliks op 'n Sondag 'n gebedsversoek uit per SMS. Ons stuur ook maandeliks 'n gebedslys uit. Nuusbriewe, as jy wil betrokke raak by ons, ek gaan hy tyd in die saal wees, welkom om jou naam daar te kan kom opgee. Meer wil weet, na een van die radio's wil kyk, sal ek graag met julle wil gesels. En baie dankie weer eens vir die EG Kerk se betrokkenheid by Veerba. Ons is gedeeld by van julle verskillende gemeentes en dankie vir die voorreg ook weer eens om hier met julle te kon deel. Baie dankie. Broers en susters, ek gaan vra vanmôre dat ons net so bly sit. Ek besef dit verander so klein bietjie ons ritus wat ons gewoonlik doen. Gaan ek net vir ons 'n gebed doen, dan gaan ons ons skriflesing en ons gaan aan met die boodskap. Kom ons bly net so oggend net so sit en ons bid saam. Terwyl ons broeders so met ons praat, Here Jesus, weer klink die groot opdrag in ons ore, gaan dan heen en maak disippels van al die nasies. Dis u hart, dis u begeerte. In 'n ander evangelie sê u dat die evangelie moet verkondig word van Jerusalem af verder aan alle mense. En ons is so dankbaar dat daar maniere is, wyses is waarop die evangelie kan uitgaan en wel uitgaan. Terwyl ek na die prentjie gekyk het van die luisteraarsklub, groepie mense wat in 'n vertrekkie sit na 'n radio luister, het ek net besef hoe ontsettend bevoorreg is ons om 'n pragtige plek van aanbidding soos hierdie te hê,
om in vrijheid bij elkaar te kan komen, zonder om te vrees, zonder om voor iemand bang te wees, hier die Bijbel te kan open, saam te kan lees, saam die woord te kan oordink. En ons wil as gemeente vanmorgen bid vir miljoene mense wat nie hierdie voorreg het nie. Ons harte skeer, Here, as ons dink aan die toestand in lande soos Noord-Korea, waar een dictator heers en waar sy mense nie toegelaat word om vry die evangelie te kan aanhoor en dit te kan aanneem dat hulle gered kan word nie. Ons dink aan soveel mense in hierdie dag wat sterf vir hulle geloof, wat vervolg word. En ons dank u dan vir middele soos die radio en Feba radio in besonder, waardeur die blye boodskap van Jesus Christus na mense toe versend kan word. Ons bid vir vrug op hierdie werk. Ons dank u vir die belofte in u woord in Jesaja wat sê, dat u woord sal nie leeg na u toe terugkeer nie. Dit sal doen waartoe dit bestem is. Ons wil nou bid, Vader, dat u die opening van u woord, die lees daarvan, en ook die verkondiging, baie ryklik in ons elkeen se harte, sal kom seën en sal kom heilig. In die naam van ons Here Jesus, met danksegging. Amen. Kom ons blaai na Openbaring 3. Openbaring hoofstuk 3. Ons gaan vers 7 tot 13 saam lees die brief van die gemeente van Philadelphia. Ek wil net noem, na aanleiding van die afgelope uitreik na Nederland, wat die gemeente ook eindelijk vir my uitgestuur het, wil ek vanavond tydens die diens een paar skyfies vir u wys van die uitreik en bietjie getuienisse met u deel daaroor. So gedeelte van die diens vanaand sal dan 'n terugvoer wees van die uitreik na Nederland. Kan u net daarvoor voorberei en dis 'n voorreg gewees om daar te kan betrokke wees. Skryf aan die engel van die gemeente in Philadelphia, dit sê die heilige, die waaragtige, wat die sleutel van Dawid het, wat oopmaak en niemand sluit nie, en hy sluit en niemand maak oop nie. Ek ken jou werke. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee, en niemand kan dit sluit nie, want jy het min krag, en jy het my woord bewaar, en my naam nie verloon nie. Kyk, ek gee jou uit die sinagoge van die Satan, van die wat sê dat hulle jode is en dit nie is nie, maar lieg. Ek sal maak dat hulle kom en voor jou voete neerbuig en erken dat ek jou lief gehad het. Omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproeving wat oor die hele wêreld kom, om die bewoners van die aarde op die proef te stel. Kyk, ek kom gou. Hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem nie. Wie oorwin, ek sal hom 'n pilaar in die tempel van my God maak, en hy sal daar nooit weer uitgaan nie. En ek sal op hom die naam van my God skrywe, en die naam van die stad van my God, en van die nuwe Jerusalem, wat uit die hemel van my God neerdaal, en my nuwe naam. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Tot daar ons skriflesing dan vanmôre. Die tema vir oggend is die brief van Philadelphia, die gemeente met die oop deur. Wat 'n wonderlike tema. Terwyl ons dan nou besig is met hierdie 7 briewe, het ons gevorder tot by die tweede laaste een. Die woordjie Philadelphia is afgelei van 2 woorde, philos en adelphos. Philos beteken vriend, en die werkwoord
Phileo, wat afgeleid is van Philos, betekent broederliefde of vriendschapsliefde. En Adelphos betekent broer. So, jouw broer is jouw Adelphos in Grieks. En betekent die naam Philadelphia broederliefde? Kostbare, kostbare brief wat die Heere Jezus aan hierdie gemeente skryf. En een mens wil ook amper sê, hulle naam pas bij hulle karakter, bij dit wat ons dan hier gelees het. Nou, oor broederliefde leer die woord van die Heere vir u en vir my baie. Ek dink aan 1 Johannes 4 vers 21 wat sê, hierdie gebod het ons van hom, dis die Vader, dat hy wat God lief het, ook sy broeder, suster, moet lief hê. Dit is deel van die DNA van een kind van God, om die Heere ons God lief te hê en om ons broeders mekaar lief te hê. En sê die Heere Jezus dan ook in Johannes 13 vers 34, een nieuwe gebod gee ek julle, dis die Seun, dat julle mekaar moet lief hê, soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Soos het nou gesien in 1 Johannes 4 vers 21, dis die Vaderse wens, dat ons mekaar moet lief hê. Dis die Heere Jezus se wens, dat ons mekaar moet lief hê. En in Romeine 5 vers 5, lees ons, die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is, deur die Gees wat in ons woon, wat hy aan ons gegee het. Nou, die stad Philadelphia was ook in Klein-Asië, baie strategisch geleë, dit was die poort na die ooste. As die mens nou van Romeinse kant af sou reis, en jy wou na die ooste toe gaan, dan was Philadelphia die deurgang. Ook bekend gestaan as die poort na die ooste. Dit was ook bekend as die Klein Athene. Athene natuurlijk die groot stad in Griekenland, met al sy tempels en al sy architectuur en prachtige gebouwe, en was Philadelphia dan bekend as die Klein Athene met sy mooie architectuur en baie tempels wat daar was. Nou as een mens kyk hoe die Heere Jezus hom aan hierdie gemeente voorstel, dan is daar een paar uitstaande dinge. Hy begin deur te sê, dit sê die Heilige. Jezus is die Heilige. Hy is heilig, ander woorde volkome, rein, skoon, suiwer, sondeloos, in sy wese, in sy woorde, in sy dade, en in sy doel. Hy het 'n heilige doel met sy kinders, met sy gemeente op aarde. Hy is waarlik die heilige God wat mens geword het en vir ons die versoening aan die kruis kom bewerk het. Dit sê in die eerste plek die Heilige, die Heere Jezus. Die waaragtige in die tweede plek. En in hierdie woordjie waaragtige beteken, hy is die oorspronklike. Maar oorspronklike in die sin dat hy is nie 'n namaaksel nie. Ek hou van die Engelse woord, he is authentic, nee? Hy is die waaragtige. Daar is geen leun in hom nie en geen namaaksel in hom nie. En dan, ek is die sleutel van Dawid. En u kan maar Jesaja 22 vers 15 tot 22 gaan lees. Dis makkelijk om te onthou, as jy Jesaja kan onthou, dan onthou jy 22, 15, 22. Baie makkelijk om dit te onthou. En dit gaan daar oor die suidelike ryk Juda, nee? Jy weet van die koninkryk wat geskeur het, die suidelike ryk Juda, met die slegte koning Sebna, wat daar in beheer was, wat die koninkryk toegepas het vir sy eie selfbevoordeling, en hy het nie op God vertrou nie, hy het verbond met Egypte gaan sluit, om hom te help as daar tyd van nood sou kom, en uiteindelik stuur God die Assyriërs om vir Sebna van die troon te verwyder, en Eliakim kom in sy plek op die troon, word koning in sy plek.
En gee die Here dan vir Eliakim die sleutels van autoriteit. En dit is waarna die Here Jesus hier verwys as hy sê dat die een wat die sleutels van Dawid het, hy het alle autoriteit. Die ganse autoriteit van hemel en aarde behoort aan die Here Jesus. Hy is die opperbevelvoerder, die Here van die Here en die koning van die konings. Hy het inderdaad die sleutels van Dawid. So Eliakim was eintlik dan 'n beeld of 'n tipe of 'n skaduwee van die Here Jesus met hierdie sleutels van autoriteit wat God aan hom oorhandig het. Nou Philadelphia was in een woord 'n pragtige gemeente. 'n Wonderlike gemeente. Dis een van die enigste twee uit hierdie sewe waar die Here nie 'n teregwysing het nie. Die eerste was Smyrna, jy kan onthou, die vervolgde kerk, die tweede brief wat ons behandel het. En Philadelphia was in alles getrou. Dit sê die woord hier, dit skryf die Here Jesus in sy brief aan hulle. Daar's geen bestraffing nie, daar's geen teregwysing nie, daar's net hierdie wonderlike, wonderlike belofte, kyk, ek gee vir julle 'n oop deur, en niemand kan dit sluit nie. En my so laat dink toe broer Saul met ons praat oor die radio, en hy sê dat dit vir hierdie vervolgde lande moeilik is om radioseine uit te sny, en dat jy mense daar met die radio kan bedien. Is dit nie ook 'n oop deur wat God gee, en wat mense dan dit moeilik vind om te sluit? Hy maar onmoontlik vind om te sluit. Is dit nie kosbaar om vanmôre ook te hoor dat hierdie vrou uit Noord-Korea sê, ja, ons het verskriklik honger. Dit gaan bitter swaar met ons ekonomie. Ons het 'n groot gebrek aan kos en water. Maar wat ons mense nodig het, is die evangelie van die Here Jesus. Die woord van die lewende God. Nou, dit is vir my ook baie kosbaar om te lees in hierdie brief, dat die Here sê, ja, julle het min krag, staan daar in vers 8, julle het min krag, en dit spoor my aan, dit motiveer my so, om te weet, dat is nie in u en my krag, dis nie in die gemeente se krag, dis nie in ons menslike krag, waarin ons 'n verskil op hierdie aarde wil en moet maak nie, maar juis in sy krag. Dat die Here nie vanmôre na ons neerkyk en ja, en ook terwyl hy in ons woon na ons kyk en vir ons sê, weet julle, julle moet meer krag hê in julleself natuurlik nou nie. Terwyl hulle so min krag het, is daar hierdie heerlike aanprysing van die Here Jesus. Dis die eerste gedagte, die aanprysing waarna ons kyk. En onder hierdie is daar so 'n paar punte wat ek na u wil kyk. Die eerste van hierdie aanprysing is, daar staan, julle het my woord bewaar. Julle het my woord bewaar. Vers 8, jy het min krag en jy het my woord bewaar. Philadelphia was 'n Psalm 119 gemeente. En die van ons wat nog nie Psalm 119 deurgelees het nie, omdat ons voel, dis te lank, dis te 'n groot psalm, ek wil u aanmoedig, het vat jou nie baie lank, om daai 100 en hoeveel verse deur te lees nie. Dit is 'n kosbare psalm, wat oor net een tema gaan, die woord van die Here. Al waaroor dit gaan, van die eerste tot die laaste vers, gaan Psalm 119 oor die kosbare woord van die Here. En Philadelphia was 'n woord van God gemeente. Julle het my woord bewaar. Ek dink so aan Psalm 119 vers 5. Hulle wee was vas, omdat hulle die insettinge van die Here onderhou het. Dis waar ons krag lê. Ons hoef nie in onsself sterk te wees nie. Ek dink aan Psalm 119 vers 11.
Hierdie gemeente het ook Godse woord in hulle harte gebere, dat hulle teen God nie sou sondig nie. Dis wat Psalm 119 vers 11 vir ons leer. Hulle was soos vers 14 sê, vrolik in die weer van die Here en van sy getuienisse, soos oor allerhande rykdom. Het jy al gesien hoe vrolik kan mense raak oor rykdom, aardse rykdom? Het jy al gesien as hulle op die TV wys wanneer iemand een of ander groot ding gewen het, hoe vrolik word hulle, hoe bly word hulle? So moet ons bly wees oor die woord. Ons moet vrolik wees oor die getuienisse van die Here. Dit moet in ons harte lewe. Vers 16 van Psalm 119 sê, verlustig jou in sy insettinge en vergeet nie sy woord nie. Dit was Philadelphia. Ja, die woord was soos vers 105 sê, vir hulle lamp vir hulle voet en 'n lig vir hulle pad. En eintlik kan ons maar die hele Psalm 119 lees, ek gaan u dit spaar. Kan ek gou ietsie net 'n opmerking maak? Het jy gevoel hoe lekker sit u? Sit jy lekkerder as voorheen op hierdie nuwe stoele? Het jy agtergekom die stoele is nie oorgetrek met nuwe sponse in en die rugleunings is net so klein bietjie opgebuig. En skielik is dit baie meer gemaklik as wat dit was. Niemand se nekke word meer seer nie. Weet jy hoekom het ons dit gedoen? Sodat ons nou 2 ure kan preek. Bedaar, ek sal nie 2 ure preek nie, ek beloof. Hulle die woord van die Here bewaar. Die woordjie bewaar beteken, jy bere dit in jou hart, en jy lewe dit. Ons bewaar nie die woord op die boekrak nie. Daar waar hy stof opgaar nie, dis nie die woord bewaar nie. Die woord word hier bewaar, terwyl ons dit lewe. Die tweede, hulle die naam van die Here Jesus nie verloon nie. Jy het min krag en jy het my woord bewaar en jy het my naam nie verloon nie. Die grootste droefheid wat die apostel Petrus in sy hele lewe gehad het, was daar die aand toe die haan gekraai het, in die voorhuis van Kajafas. Terwyl sy meester, die Here Jesus, valslik beskuldig word, daar een kant in die hoek, en die diensmeisiekie, sê maar jy is mos een van hulle. In vanaandse aanbieding oor die uitreik na Nederland gaan ek vir jy 'n skildery wys van die diensmeisiekies wat vir Petrus gesê het, jy is mos een van hulle. Ek het 'n verhaal om u te vertel vanaand oor 'n skildery, so maak julle 'n bietjie nuuskierig. Kom luister. Of het die hierdie gemeente, ongeag wat se dreigemente daar was, ongeag die vervolging wat hulle in die oë gestaar het, ongeag hoe hulle vir sy naam sou moes ly en swaar kry, dink weer aan die vroue in Noord-Korea van wie ons vanmôre gehoor het, was hulle getrou aan sy naam. Hulle het sy naam nie verloon nie. Hulle het altyd 'n geleentheid gesoek om die naam van die Here Jesus uit te dra, oor hom te praat, mense van hom te vertel, van sy kruisdood, ter wille van ons sondes, van sy opstanding, sodat ons ook ewig kan lewe. Vandag leef ons in 'n heersende anti-christelike kultuur in die wêreld, nê? Ook in ons eie land kom ons agter dat die kultuur rondom ons raak toenemend anti-christelik. En dit raak vir ons al moeiliker om die naam bo alle name te proklameer. Maar ons ingesteldheid moet wees dit van Philadelphia. Here, hoe moeiliker dit raak, hoe meer wil ons dit doen. Hoe meer wil ons u naam op ons lippe neem en ons wil u nooit verloon nie. So dit is dan die aanprysing. Dan kom ons by 'n aantal beloftes wat die Here aan hulle maak omdat hulle die woord bewaar het en sy naam nie verloon het nie. Die eerste belofte is die belofte van 'n oop deur. Kyk, ek het voor jou 'n geopende deur gegee en niemand kan dit sluit nie. Hoor wat sê hy wat die sleutels van Dawid het.
wat alle autoriteit in die heelal het, wat sê alle mag is aan mij gegee in die hemel en op die aarde. Al het jy min kracht, omdat jy my woord bewaar het, omdat jy my naam nie verloon het nie, maak ek vir jou een deur oop. En ek glo dis een deur om die evangelie uit te dra. En niemand sal dit sluit nie. As die Here Jesus vir een gemeente een oop deur gee, kan die machtigste instantie op aarde dit nie toemaak nie. Ek het iewers in die week vir iemand vertel, toe ons in Oos-London was, ons begin met een klein groepie mense in Oos-London, en 16 mense, die eerste jaar, jy ken die verhaal, toe groei ons dynamies na 12 toe, want 4 het getrek na andere plekke toe, en ek was bitter moedeloos. Maar die Here bring my op een plek waar ek sê, Here, op u vertrou ek met my hele hart. En een bepaalde gemeente in Oos-London bel my een dag in die week, die kantoordame. Dominee, sal jy volgende Sondag hier kom preek? Ek word amper flauw, ek dog, die gemeente, die specifieke gemeente, sien ons as een vreselike sekte. En hoe kan hulle nou die dominee van hierdie sekte vra om daar te kom preek? Maar getrou aan my aard, aanvaar ek die uitnodiging staande. Ek beskou dit as 'n groot voorreg. Maar ongelukkig toe die dominee dit hoor, toe sê hy vir die dame, jy moet daai ou vinnig bel, en vir hom sê, hy sit sy voete nie hier nie. Hy gaan verseker nie hier preek nie. Nou bel sy my, nou soos as 'n kat op 'n warm plaas, sy weet nie wat om te sê nie, die kant toe, daai kant toe. En in elk geval, ek sê vir haar, kalmeer, wees kalm, is nie 'n probleem nie, ek verstaan. En sy sê baie dankie. Nou ja, dis toe nou afgekondig daar, ek sal haar preek. En sondagoggend toe kondig hulle af, die dominee mag nie hier preek nie, want hy is deel van 'n sekte, hulle sê dit toe openlik. Hy is deel van 'n sekte, hy mag nie hier preek nie. Raai wat gebeur volgende sondagoggend. 4 gesinne. Wil nou kom hoor, wat verkondig die sekte? En toe red die Here hulle siele, en hulle word die mees getroue lidmate. As die Here 'n deur oopmaak, kan niemand dit sluit nie. En ek is nie hier om ander kerke aan te val en te sê ander kerke is sektes nie. Ek wil net 'n getuienis met die deel van as God begin werk, kan niemand dit keer nie. Ek dink aan broer Andrew agter die uistergordyn. Hoeveel Bybels het hy in sy Volkswagen kewertjie in Rusland ingeneem, terwyl die deur menslik gesproke eintlik toe was. En dan stop hy so kilometer voor die douanepos en dan die hele ou kewertjie kreun van al die Bybels daarin. En om 'n Bybel in Rusland in te vat, daai tyd was om jou dood te soek. Dan bid hy, Here, maak siende oë blind. En met geloof in sy hart, en die wete dat hy is in die wil van God om hierdie Bybels Rusland toe te neem, dan ry hy doelgerig op daai, dan maak daai soldate die kewertjie oop, dan grou hulle die Bybels die kant toe, daai kant toe, hulle soek tussen al die Bybels deur, en dan maak hulle die kewertjie toe, dan sê hulle, jy kan maar gaan. Hy as persoon het duisende Bybels in Rusland ingeneem, met sy Volkswagen kewertjie. Jy moet alweer Godse smokkelaar gaan lees. Kosbare boekie om te lees, prachtige biografie om te lees. Ek gee julle oop deur. Niemand sal dit sluit nie. Dit bemoedig my vanmôre, broers en susters, as ons aan die woord getrou is en die naam van die Here Jesus nie verloon nie, sal hy ook vir ons so oop deur gee om ons omgewing en tot die uiterste van die aarde te bereik. Hy sê in die tweede plek belofte, julle vyande sal beskaam word. Daar staan in vers 9,
Ek gee jou uit die sinagoge van die Satan, van die wat sê dat hulle Jode is en dit nie is nie, maar lieg. Ek sal maak dat hulle kom en voor jou voete neerbuig en erken dat ek jou lief gehad het. Daar was in die tyd hierdie Judaïste wat alles gedoen het om die werk van die evangelie te belemmer en 'n einde daaraan te bring. Hulle was die voorbokke in die vervolging, Christene dood te maak. Hulle was Jode na die vlees, maar in die hart was hulle ver van God. Hulle die gemeente geopponeer, hulle het mense uit die sinagoges uit verban, hulle talle valse beskuldigingen, net soos teen die Here Jesus, valse beskuldigingen ingebring teen die gemeente. Kinders van God in 'n slegte lig gestel by die owerhede. Nou wat beteken dit? Ek sal maak dat hulle kom en voor julle voete neerbuig en erken dat ek julle lief gehad het. Beteken eenvoudig dit. Mense kan vyande van Christus wees. Hulle kan vyande van die evangelie wees. Hulle kan dit doen so lank as wat hulle dit wil doen. Hulle kan deur Satan aangevuur word, maar daar kom 'n dag wanneer elke knie sal buig. En elke tong sal bely dat Jesus Christus Here is tot eer van die Vader. Elke tong, elke knie. En dit is waaroor dit hier gaan. Aan die gemeente behoort die oorwinning. Want ons Here Jesus is die oorwinnaar. Hy sê in die derde belofte, hulle sal die groot verdrukking vryspring. Omdat jy die woord van my lydsaamheid bewaar het, sal ek jou ook bewaar in die uur van beproeving wat oor die hele wêreld kom om die bewoners van die aarde op die proef te stel. En dis vir my 'n bewys dat hier van die groot verdrukking gepraat word. En nou kan ons miskien vra, maar hoe nou? Hulle is, die gemeente bestaan nou lankal nie meer nie. Hoe kan die Here hulle beloof dat hulle die groot verdrukking gaan vryspring? En ek dink dit is ook omdat hierdie brief 'n profetiese inslag het. En dat dit ook profeties na 'n bepaalde tydvak in die kerkgeskiedenis verwys en dat die Here ook vir ons as sy kinders wil kom sê, my kinders sal nie in die uur van beproeving wees wat oor die hele aarde kom nie. Ek gaan julle kom haal soos ek vir Noag kom haal het voor die tyd, soos ek Lot weggeneem het uit Sodom en Gomorra. So gaan ek julle ook bewaar van hierdie uur. Die vierde belofte, hulle sal 'n pilaar in die huis van God wees. Wie oorwin, hom sal ek 'n pilaar in die tempel van my God maak en hy sal daar nooit weer uitgaan nie. Dis 'n manier om te sê dat God hulle getrouheid sal vereer. Dat hy hulle sal beloon. 'N pilaar is 'n teken van stabiliteit en van krag, nie? En wanneer daar 'n aardbewing kom en daar is stewige pilare, dan hou die pilare die gebou regop. En sê die Here ook vir die gemeente dat ons is die pilare in die grondslag van die waarheid. Ons moet sterk staan in die waarheid van God se woord. Ons moet die waarheid op ons skouers neem soos 'n pilaar en dis die Here wat sy gemeente 'n pilaar maak. Pilaar en grondslag van die waarheid. Kom ons sluit af met die derde gedagte en ons kyk na die drie name in vers 12. Ek sal op hom die naam van my God skrywe en die naam van die stad van my God, die nuwe Jerusalem wat uit die hemel neerdaal en my nuwe naam, die Here Jesus se nuwe naam. Drie name, die naam van God, die naam van die nuwe Jerusalem, die naam van die Here Jesus. Wat is die betekenis hiervan, dat hy sê, ek sal hierdie name op julle skrywe? Nou as ek nou vanmôre, ek gaan nou 'n naam noem, dan wil ek hê, jy moet hande opsteek. En die eerste persoon wie se hand ek sien opgaan, gaan ek vra, waaraan laat die naam u dink? Is dit reg? Michael Schumacher. Erich, jy was eerste. Formule 1. Jy sien hoe die assosiasie, ne? Die oomblik as jy die naam hoor, dan weet almal dit gaan oor Formule 1.
En so gaan dit, en sê die Here, as hy sy naam op ons lê, dan word ons uitgeken. Dan word ons uitgeken, dan weet die wêreld presies wie is ons. Net soos die wêreld weet wie is Michael Schumacher, so moet hulle weet wie is ons. Hulle moet weet, ons dra die naam van ons hemelse Vader. Ons dra die naam van die nuwe Jerusalem op ons. Ons is op pad daarheen, dis ons tuiste. Ja, ek het 'n Suid-Afrikaanse identiteitskaartjie en ek het 'n Suid-Afrikaanse paspoort, maar weet jy wat? Soos ons altyd in die weermag gesê het, ek is net hier op afgedeelde diens. Dis nie my tuisbasis nie. My tuisbasis is die nuwe Jerusalem. Ek is vir 'n kort tydjie afgedeel hiernatoe, aarde toe, om hier vir die Here te kan werk, om hier vir die Here te kan uitstaan. En dis heerlik. Ons is allemaal op afgedeelde diens. Die woord sê ons burgerskap is nie van hier nie, maar uit die hemele van waar ons verwag, ons getroue verlosser. En daarom, as mense by die werk aan u naam dink en aan my naam dink, dan sal dit goed wees, dit sal wonderlik wees, as hulle ons dadelijk met die Here assosieer. As sy naam op ons geskryf is. Hulle moet nie eers jou assosieer met iets anders en dan terloops, ja, hy is ook 'n kind van die Here nie. Hulle moet ons heel eers te sê, daai man, daai vrou, die mees uitstaande ding van hulle is kinders van die Here. Dit is baie, baie goed en dit is wonderlik. Dat ons Vader se identiteit sal neem en sal uitleef. En dit ook ons identiteit sal wees. Dis waaroor dit gaan. Wie oor dit, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Ek glo ons wil ook graag 'n Philadelphia gemeente wees, nee. Ons vanmôre hierdie pragtige brief lees. Ons wil ook 'n gemeente wees van wie die Here sê, julle het my woord bewaar. Julle het my naam nie verloor nie. En van wie hy dan sê, weet jy al, het julle min krag, ek gee vir julle 'n oop deur. Ek sal julle vyande beskaam. Ek sal julle red uit die uur van beproewing. Ek sal vir julle 'n pilaar maak in die tempel van God. En julle sal op drie maniere uitgeken word, aan die naam van die Vader, die naam van die Seun en die nuwe Jerusalem wat julle tuiste is. Mag die Here ons help, mag hy ons genade gee. Amen. Met groot dankbaarheid in ons harte, dierbare Here, buig ons voor u as u gemeente. En wil ons uit ons harte vanmôre bid en vir u sê, ons wil graag 'n Philadelphia gemeente wees, 'n broederliefde gemeente. Ons wil 'n gemeente wees waar u woord deur ons elkeen bewaar word. Alles wat in u woord staan. En ons wil ook 'n gemeente wees wat die naam van die Here Jesus nooit sal verloor nie. En wanneer ons so 'n gemeente is, Here, dan is hierdie beloftes ook vir ons. Ons dankie vir 'n voorreg om vir u te kan ken, om vir u te kan lewe. Gaan in hierdie dag met ons asseblief, Vader. Seën alles wat ons gaan doen, omdat ons dit graag wil doen tot verheerliking van u groot en heilige naam. Ons eer u, ons aanbid u in Jesus se naam. Amen.